Volgende ek op Country Hart. Ek maak kennis met vervaardigers en muzikante en ontdek die groot muzieklegendes van Amerika. Ek gaan vir my nuwe gitaar by Groens koop en ontmoet nog 'n Grammy wenner wat vir my kunstwerk gaan skep. Ek praat ook met 'n regte Nashvillian en kry 'n voorsmaakie van wat het vat om dit in Nashville te maak. En ons omskep my treffer Jy is in die moderne Nashville style.